Today you made me feel irrelevant. Twisted my intelligence, made it seem there's no brain in my head. I'm like a skeleton. Can't show. Kijk, Chris zei, zoals is lachalbens, die enigste verschil is. In Chris zijn mensen baie voor hulle problemen. Al die sweterige skimme wat bekleid en spooke van haar verlede. Of jyde. Hy is reeds hier. Regular customer. Is tyd. En hy is ook al van sy gat af dronk, maar moet ek met hom gaan praat? Wat maak het iemand saak? Kyk, ek is al dronk, maar my gedagtes is daarom nog nuchter. Glashelder. Nee, Pally, hoor wat ek vir jou vandag sê. Drank! Drank is soveel beter as vrouwens. Kyk, dit laat jou altyd lekker voel, dit laat jou nooit in die steek nie, is altyd daar vir jou, die enigste verskil is. Jy hoef altyd te vry te betaal om jou te laat lekker voel nie. Solid uit actually vir my gelag. Kan ek iemand meer gesyp wees hier, dan kan ek daarom mense vermaak. Nee, kijk op Ellie, is toch wel snaaks hier die wiel draai, nee? Jy kan gaan van die laagste laag in jou leven, na top of the world, en dan jy verskielik weet, het laar is jou laagste laag. Wat help het ons klaar? I mean, ons kan ek so ontdoen nie. Sit ons in die verdrink in alcohol. Ek moet sê, ek kan meer van hom sy gesyp is. Wie het ooit gedink, die first team kaptein gaat so uitdraai? Hy het lekker dik geword, hoor. Nee, kyk, ou. Die lewe het te veel probleme. Partykeer moet die mense terugstaan. En van alles vergeet. Jy tak raak so my filosoof as ek dronk is. Dr. Jack Daniels at your service. Ek sort sommer al jou sielkundige probleme vir jou uit. Net een bottel tequila per sessie. Jy is nou nie asof ek het nie verwacht het nie. Moes ek hier een of ander tyd achtergekom het ek het Tourette's. Maar is fijn. Jezus, ek het. Ek weet nie, gewoonlik dempie drank het een bykie, maar ek weet nie, dalk is nie die stress wat dit vanavond so erg maak. Maar dit is daarom nie verskrikkelijk erg, jy is nie life threatening nie. Shit. Nou weet jy nou, dis ek, maak een joke vinnig, fuck! Nee, ou, wat saai kak joke is, wat doen jy as iemand een fit in die bad kry? Gooi een wasgoed in. Syf, hy lach, oké. Maar hoekom vraai my naam? Shit, oké, maak het een fake naam op, vinnig, Tim, vinnig, Johan en jou, ne? Kon ek jy net aan een beter naam gedink het, die? Oké, dankie, maak nou asjeblief jou sin klaar, Dirkie. Wat het hy even gesê? Kijk, ek weet nie, sê net ja en vraag my iets. Ja, Pally, maar wat maak jy nie die plek? Een skuldige gewete? Hoekom het hy een skuldige gewete en oor wat? Oké, Dalk draai weg van sy familie afkom, of Dalk het hy verlede in een ander plek, nou draai hier wegkruip. Ja, Pally. Was hy? Op skuldige gewetes. En nie my vriende. Cheers. Sorry, ou. Ek volg nie eens op my, ou. Nie waar nie. Dankie. Moet nou net nie te obvious maak, nie, asseblief, Tim. Nee, ou. Ek weet nie, ek is nog altyd gefascineerd met SHUT UP, JY SÊ TE VEEL! Met doelgerigte mense. Kyk, niks gaan hulle stop nie. I mean, hulle sal enig iets doen om by hulle doel uit te kom. Selfs moordpleeg. Shit, ek kyk, ek het hom nou dalk uitgekreep. Van wat maak het iemand saak? Maar, hoe antwoord ek nou dit?
Raak. Oog vir 'n oog. Dit is die enigste ding wat 'n gat in 'n mens se lewe kan toestop. Maar hoekom het jy? Hoekom het jy so skuldig geweet, hè? Nee. Jy lieg. Jy lieg. Dit is glad nie jammer oor wat jy aan my gedoen het nie. Dat ek 'n lus om my nek gesit het. O, jy gaan spyt wees. Jy gaan spyt wees my ma het ingeloop voordat ek kon spring. En kyk, ek wil eintlik maar net bietjie vir iemand 'n piece of my mind gee, hè. Jy weet net soos hy, jy raai Tim ouetjie se lewe hel gemaak het. Ek ook so iemand in my lewe gehad. Jy weet jy laat my nogal baie dink aan hom, hè. 'N rugby jock. Kry al die girls. Tot die lelikste meisie het my gebed vir hom. Sy kon hom nie eens kry nie. Serves you right, bitch. Daai het my lewe woes. Hy het my op drugs gesit. Nee, dis hoekom ek nie hier sit met my smiley smarties. Ek het toe eventually 'n meisie gekry, man. Hy het dit van my ook weggevat. Ja, kyk. Ek was ek was op my dwelmverslawing gewees toe ek haar ontmoet het en kom ons sê net my meisie hou nie regtig van 'n tik op nie. Kyk, jy het gesê het gaan vinnig inskop, so nou moet ek hom net by die kar kry. Kyk. Ek voel al klaar. Die koue lem in my hande. Vanaand! Kyk, kom fyn die stap. Cheers.